Goeiemôre aan al ons lede verstaan of Jesus. Dankie vir die voorreg om met julle te kan gesels. Dankie vir die voorreg om die woord na julle toe te bring en ook natuurlik vir al julle ondersteuning en julle gebede en ja, ook dit wat julle ons mee ondersteun, veral hier buitekant met al hierdie terugslaa, hierdie aanslaa hier buitekant. Is dit altyd lekker om met almal te gesels, hulle terugvoerings te kry, hoe hulle voel daaroor en natuurlik almal se getuienisse, daar is soveel getuienisse wat na ons toe terugkom, wat mense baie leer van die blad en ons bedank daarvoor en dat deure vir hulle oopgaan en ons kry soveel ondersteuning en ek wil net vandag vir almal baie, baie dankie sê. Dit is lekker om die werk van die Here te doen en daar is mense wat dit waardeer en wat lewe daarvoor die oggend en die aand om 'n stukkie te kan lees uit die Bybel uit of gebede wat ons vir mekaar bid en dit ook wat die Here op my hart druk, wat ek kan na julle kant toe bring en mag God se wil geskied. Ons is almal hier so om die Here te verheerlik, God die Vader, Seun en Heilige Gees en Jesus is ons koning. Dit is ons werk om die roeping van God uit te lewe en dit wat die Here ons verniet gegee het, moet ons verniet kan uitdeel. En vandag kom ek vat ek julle 'n bietjie verder wat die Here op my hart gedruk het om meer met almal te gesels oor wat gebeur met jou as jy klaar bevryding ontvang het? Want baie van ons mense is klaar gedoop, klein en groot, maak nie saak nie. Maar as jy jou bevryding ontvang het, dit is baie, baie belangrik. Ek werk met baie mense wat ons buitekant bedien. Maak nie saak waar dit is nie, as die Here ons uitstuur, gaan ons. En baie dinge gebeur daar, so hulle word vrygemaak, hulle word verlos van bose geeste en van okkultes of die gevangeneskap van die okkulte waar Satan hulle vasgehou het so sondes wat hulle gepleeg het en die bevryding wat hulle sondebelydenis doen en mense vergewe en hulle uitsprake terugtrek en bloedlyne wat ons skoon maak en allerlei ander tipe okkultiese bindings wat gebreek word, is dit 'n splinternuwe afdeling binne jou lewe, soos 'n nuwe blaai wat omgeslaan, 'n nuwe hoofstuk in jou lewe en die verlede is verby en jy kyk vorentoe en die meeste van die tyd maak ons 100% seker dat die persone wat ons wel bedien het 100% die Here se stem kan hoor of dit 'n gedagte is en dat ontvang, dat hulle sekerheid het, dat elke vraag gevra is. En ek leef verskriklik baie uit mense uit hier buitekant dat mense regtig honger is vir die woord van God, dat hulle regtig dit is asof die mense kry nie genoeg van die Here se woord nie en dit is so lekker om Here so te dien en ek kan vandag vir elkeen sê hier buitekant wit, bruin en swart dat ons gemeenskap is ken die Here, ons is baie lief vir die Here. Hier's net 'n hele paar haakplekke waar mense nie die Here se stem kan hoor nie. Natuurlik die bevryding wat hier plaasvind in ons kerke nie. Dit is 'n verskriklike groot probleem. Mense wat gedoop word met sondes, met foute wat binne hulle is en nooit bevryding ontvang nie. Verstaan julle, dit is 'n baie, baie groot probleem en dit is ook soos 'n blokkade, 'n hinderlaag, 'n sluier oor jou woord en dis hoekom baie mense nie die stem van God kan hoor nie. Ek wil begin om vandag vir elkeen meer te verduidelik oor wat gebeur as jy klaar, wat verwag God van jou as jy klaar 'n bevryding ontvang het, jy's gesuiwer en die wat nie gedoop is nie is gedoop en die leerstelling wat van daar af is, die ondersteuningsbasis wat daarop gegrond is, wat gebeur, wat verwag die Here van elkeen van ons nou? Die eerste vraag wat jy jouself moet vra as jy nog nooit bevryding ontvang het nie, ek begin maar die meeste van die tyd voel dit of die Here dit op my hart druk is, dat jy moet vra wat of jy werklik God se stem kan hoor. Nou jy wat aan die ander kant van hierdie video's sit, sal definitief weet of jy die Here se stem hoor of nie, want jy moet vir God in jou gees, in jou denke, in jou gedagtes, moet jy vir God 'n vraag kan vra en die Here moet dit vir jou, moet vir jou 'n antwoord teruggee. Die woord sê, die skape sal die herder se stem kan hoor en as jy dit nie hoor nie, weer eens kom ek vandag wat ek dit aan julle verduidelik, dat dan daar een van drie groot probleme, of die Here praat, of jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, laat die Here nie met jou praat nie, daar is of Satan steel jou woord, daar's 'n sluier, 'n hinderlaag of 'n
blokkasie oor jou woord gestel, dat jy nie jou woord kan ontvang nie, so Satan steel jou woord, dat jy glad nie van die Here iets kan hoor nie, of jy kan nie onderskei nie, jy kan nie onderskei of het jou gedagtes of Godse gedagtes is, dit vind ons ook baie by mense, en natuurlik, ja, as jy gedoop is en jy het nooit bevryding ontvang nie, as demoon wat binnen jou kant jou is, maak jou blind en doof vir Godse werke, en jy sal nooit 100% jou gawes wat jy van God ontvang, kan uitleef, as jy nie in suiwerheid voor die Here staan nie. Ek weet, bevryding word definitief in baie kerke, hulle glo nie daaraan nie, of hulle erken dit nie, en dis 'n groot probleem, want Jesus self het bose magte uitgedryf, en ons kan in onsself, kan ons niks doen hier buiten nie, dis die Heilige Gees wat ons leer, gaan daarin, doen dit, dit is die krag van die Heilige Gees, wat mense aanraak, en selfs ons ook, ons raak nie een mens aan, as die Here nie vir ons toestemming gee nie, hande oplegging vind plaas, wanneer die Heilige Gees vir jou sê, jy mag dit doen, en ons bid net, ons laat die sondebelydenis voortgaan met bevryding, en dan, as al die sondes klaarbelei het, allemaal vergewe is, alles gebreek is en afgeknip, elke geestesbindings, alles los is en bloedverbonden, al die dingetjies, as dit alles vry is, dan bid ons, en dit is die Heilige Gees wat jou vry maak op die ouwe en op die dag. Ek werk met verskrikkelijk baie mense wat die Here bitterlik lief het, hulle die Here baie baie lief, hulle ken hulle Bybels, hulle gaan gereeld kerk toe, hulle loop 'n pad met die Here, en die dag wanneer ons daar instap, wat ons bevryding op hulle doen, wat ons nou deur al die sonnetjies gaan, wat nie een van ons is deur sonde nie, as ons van daar af bevryding doen, wat ons vir die Heilige Gees vra om die mense in suiwerheid, as die Here vir my sê, dit gaan voort, ek kan aangaan, ek kan bid vir suiwerheid, Lukas 4, 18, 19, die Here vir my, ek lewe in die Here, en die Here lewe in my, hy het vir my daai salwing gee, ek bid net in die Heilige Gees, maak die mense vry, en dit is ongelooflik om daai mense se gesigte te sien, op die einde van die dag, wat hulle gedink het hulle is in suiwerheid, en op die einde van die dag, maak God hulle in suiwerheid, bring hulle in heiligheid, en vir die eerste keer voel hulle die teenwoordigheid van God, vir baie liggame is dit 'n skok, as jy baie gebind was, of groot dinge kom deur die bloedlyne, wat daar groot geestesbindings, wat jy gebind is in die okkultus, as jy mense vry maak daarvan, in die Heilige Gees, al die boosheid uit die mensheid, is dit 'n groot skok vir die mense liggaam, daar is so verskrikkelijk baie dinge, wat in jou liggaam begin gebeur, want dit wat uitgehaal is, word gevat, waar die Here dit wil hee, waar die Heilige Gees dit invat, en jy word gevul met die Heilige Gees, want ons doop daarna, dat die Heilige Gees jou sal doop, met die Heilige Gees, ons bid vir die Here, dat jy die Heilige Gees gedoop sal word, en dit is ongelooflik, om te sien van daar af, wat in mense se harte gebeur, wat gebeur in hulle lewens vorentoe, en dit is waar ondersteuningsbasis verskriklik baie belangrik is, en veral in kerke, staan op vir Jesus het nie hulle eie kerk in goed nie, maar veral as jy in 'n kerk situasie is, en mense word bevry en vrygemaak, moet daar gemeentelede wees, daar moet mense wees wat bly bid vir daai mense ondersteun, die kerk moet altyd daar wees, om 'n hand oor hulle te hou, hulle te ondersteun, en vir hulle te bid, en die kerk moet altyd oop deure wees vir om mense so vry te maak, en dit maak baie keer die situasie verstaan op vir Jesus bietjie moeilik, want ons werk van Facebook af, ons werk van die internet af, ons werk van staan op vir Jesus af, en die krag is in gebed, ek bid elke dag vir elke persoon wat ons bedien het, en vir al die wat ons nou in suiwerheid gebring het, vanat ek weer begin beweeg het, 1-2 terug, wat die Here my in suiwerheid gebring is, en wat al hierdie boosheid van gevalle engele en alles op die horizon gekom het, is dit ongelooflik, hoe die Heilige Gees mense vry maak, en die groot ding is, mense verstaan nie die aanslagte van Satan nie, die mense verstaan nie hoe magtig is Satan nie, hulle onderskat hom totaal en al, en mense dien die Here met die mond, en nie altyd met die hart nie, en dit is 'n groot verandering in jou lewe, as jy dit nie gewoond is nie, en vandag, ek weet, ek praat nou 'n bietjie baie, maar ons gaan dit nou verder vat, wat gebeur met jou, na jou bevryding, wat verwag die Here van jou? Ek vra ook dat, julle aantekeninge sal maak, so dat julle kan self navorsing doen oor dit wat ek julle leer vandag, en natuurlik vir die Here kan bid, die van julle wat aan die ander kant van hierdie video sit, wat wel die Here se stem kan hoor, sal definitief die bevestiging van die Here af kan kry, dit wat ek spreek hierso vandag, en dit is baie belangrik dat ons mekaar in katrol vir die Koninkryk van God, hier is verskrikkelijk baie mense wat die Here ken,
maar nie die Gees van God ontvang het nie. Verskriklik baie mense en verskriklik baie mense wat die Here se stem nie kan hoor nie. En net jy aan die ander kant weet of ek vandag die waarheid praat of nie. Ek weet wat die Here op my hart druk en dis hoekom staan op vir Jesus nie uit is op geld nie. Ons is nie, ons druk nie ons wil op mense af nie. Jou besluit is 'n knoppie weg wat jy kan afsit en jy kan aanbeweeg as jy nie glo wat jy hoor nie of wat jy nie erken wat hier gespreek word nie. Maar ek persoonlik sal aanbeveel dat elkeen sal luister en dit vat en gaan uitleef buitekant en gaan seker maak in jou privaatheid en jou studietyd dat jy met God gaan praat en seker maak ek kan die stem van God hoor in my gees. En as jy dit nie kan hoor nie, moet jy weet daar is definitief probleme. Ek wil terugbeweeg wat oor die onderwerp van vandag. Wat word as jy klaar bevryding ontvang het? Wat verwag God van jou van daar af? Nou baie baie belangrik is as ons bevryding doen is daar 'n hele klomp sondes wat bely word. So jy word vrygemaak van al daai sondes. God sê bekeer jouself van al jou verkeerde dade. En dan kom die groot een en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Nou dis baie baie belangrik. Dit is waar baie van ons mense foute maak. Ons werk met mense wat in homoseksualiteit vasgevang is. Ons werk met mense wat voor huwelikse seks beoefen, wat net by mekaar bly en nie getroud is nie. En God se woord is hard en duidelik daaraan. Ons bely al die sondes, ons breek al die geestesbindings en op die einde van die dag gaan dit oor jy jouself. Ek kan 450 keer bevryding op jou doen. Dit gaan oor die eie ek. Dit gaan oor jou wil. Waar staan jy met die Here? Hoe graag wil jy hemel toe gaan? Hoe belangrik is God die Vader, Seun en Heilige Gees vir jou? En wat ook baie belangrik is, is dat jy moet eerstens die sondes kan herken. Jy moet kan herken dat dit 'n sonde is. Dit is in die Bybel. Dit is jou fondament. As jy dit erken het, dan moet jy die sonde kan bely. En na jy dit bely het, moet jy pleit vir genade by die Here en die vergifnis, elke sonde is vergewe behalwe as jy die Heilige Gees gelaster het. En dan kom die groot een, jy moet dit bewys met dade wat by jou bekering pas. Jy kan nie na jy die Heilige Gees ontvang, na jy bevryding ontvang het, sommer weer terugbeweeg en nou maar verder aangaan met homoseksualiteit nie, want dan maak jy van God se genade 'n grap. En ek sal dit nie regtig aanbeveel nie, want die woord sê ook in Matteus 12 vers 43 tot 45 as ons 'n demoon uithaal of wanneer 'n demoon uit jou liggaam uitgaan, dan is die plek skoon en as ons dit vul met die Heilige Gees, dan vul ons dit met die Heilige Gees. Maar as daai demoon terugkom en die huis is skoon, die huis is nie gevul nie, dan kom hy terug en hy bring sewe erger saam met hom terug. So daar waar jy besluit, luister hierso, ek gaan weer terug in daai sonde in, moet jy besef dat jy die deure oopmaak vir sewe wat nog slegter is as die demoon wat binne jou is. En dit wat ons mense nie regtig altyd verstaan nie. As jy na jy bevryding ontvang het, is 3 wapens wat jy ontvang, wat ons ook gee na bevryding, is die 3 wapens wat God vir jou gee, is die wapenrusting van God. Dit is Efesiërs 6 vers 10 tot 17, 10 tot 18. En dan die bloed van Jesus Christus, wat jy soggens en saans oor jou pleit. Die wapenrusting is ook oggend en aand. En natuurlik het jy die autoriteit, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang. En jy vra vir engele om jou, voor, links, regs en agter jou, wat oor jou sal waak, elke dag, oggend en aand vra jy dit, en dit kry jy in Psalm 91:11, wat die Here engele sal uitstuur om jou te beskerm. Nou, hierdie is kritiek, ek kan nie vir mense sê hoe belangrik, jy kan my vergeet na die bevryding, maar jy kan hierdie dinge nie vergeet nie, want op die einde van die dag, dit is skriftuurlik, dit is wat die Here op ons hart druk, en dit is wapens wat die Here vir jou gee, om jouself te beskerm. Nou dit bly nie net daar nie, van daar af kan jy, as jy aangetrek is in die wapenrusting en alles, kan jy vir jou gesin instaan. Nou as jy vir jou gesin instaan, dan sit jy dieselfde wapenrustings in die bloed van Jesus in die vra vir engele om jou kinders, om jou man of jou vrou. En natuurlik as dit klaar is, kan ons nog na 'n verdere stap toe gaan wat is die bloed van Jesus oor ons persele pleit, oor ons besighede en wat jy vra vir engele om jou perseel, oor jou huis, waar jy ook al bly, jou plase, jou plotte, en ons mense besef nie wat 'n groot autoriteit het jy nie. Ek is baie lief om vir die mense ook te leer dat jy mag glad nie met 'n engel spreek nie, jy mag nie vir hom opdragte gee nie, jy mag nie direk met hom praat nie, maar ons moet onthou dat Jesus is die weg, die waarheid in die lewe, en alles wat jy vra in die naam van Jesus sal jy van jou hemelse Vader ontvang, en dit wat God my geleer het is dat ek kan opdrag gee deur Jesus Christus. Luister mooi wat ek doen, ek gee opdrag
As gesaafde kind van die Here met die Gees van God wat binne my, die autoriteit wat ek binne my het, gee ek opdrag deur Jesus Christus vir engele van die Here om na jou perseel toe te gaan en alles binne en buite die perseel skoon te maak. Alles vas te bind met die drie dubbel tou van Prediker 4 vers 12. Hulle alles, so elke boosheid, elke duisternis binne jou huis vas te bind met die drie dubbel tou van Prediker 4 vers 12 en dan gee ek opdrag deur Jesus Christus vir daai selfde engel om daai boosheid te vat. Waar God dit wil hê. Dit is wat ek sê, en dit doen ek alles in die naam van die Here Jesus Christus. Nou, dit is autoriteit wat jy het met die Gees van God binne in jou. En as jy die bloed van Jesus Christus klaar oor jou huis gepleit het, daai boosheid kan nie deur die bloed van Jesus Christus beweeg nie. Nou vat jy weer autoriteit in die naam van Jesus Christus, gee ek opdrag deur Jesus Christus, want Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. So ek gee opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here om die zip oop te trek met die bloed van Jesus Christus sit ons 'n zip in. So daai boosheid kan uitgaan. So die engele trek die zip oop. So dat daai boosheid kan uitbeweeg uit die perseel uit. En dan gee ek weer opdrag deur die skrifte vir die engele van die Here om die zip toe te trek vir die volle beskerming van die bloed van Jesus oor hierdie perseel. Mense, hierdie is nie dinge wat ek uit my vingers uitsuig nie. Dit is wat die Here my leer. Dit is wapens wat ons mense het, wat ons nie gebruik nie, wat ons mense nie ken nie. Dit word nie in die kerke vir ons mense geleer nie. En dit is hoekom daar mense in astrale projeksie wat uit hulle liggaam uit mediteer, in gees binne julle huise kan inkom en julle mense kan dit nie sien nie, julle kan dit nie voel nie, maar daai mense bind almal so en hulle kom binne mense se huise in omdat ons die beskermingsaspekte wat God vir ons gee nie gebruik nie. Nou, hoekom sal die Here dit net vir my vertel en vir niemand anders te buitekant nie? Dit is 'n vraag wat jy, as jy waarlik God se stem kan hoor, dan kan jy vir die Here self dit gaan vra. Dis eintlik vir my snaaks dat bitter min kerke dit vir die mense leer. Maar ons groot apostels en profete en evangeliste, as ek kyk na Rebecca Brown, as ek kyk na Derek Prince, dit is mense wat jou daai dinge leer, wat vir jou leer om die bloed van Jesus te gebruik, die engele van God te gebruik, om die wapenrusting van God daagliks aan te trek. Dit is kritiek. Want jou vyand is nie in vlees en bloed nie, jou vyand is in gees. Alright, so 'n persoon kan hoe perfek wees, as hy die deur oopmaak vir gees om binne hom te kom woon, of 'n demoon, of wat ook al, of 'n gevalle engele, of wat dit ook al is, as hy die deur oopmaak, kan Satan jou gebruik as 'n vesting, of 'n persoon, om sy bose werke te doen, en dis hoekom daar so baie moord en verkrachtings in ons land het, ons mense verstaan nie die dinge nie, omdat die kerke ons mense dit nie leer nie. Ek gee dit vir jou, jy kan dit aanvaar, jy kan dit afknip, jy kan dit verwerp, die video afsit, dit is jou keuse, maar moet nooit vir God sê, jy het dit nie geweet nie, want dit is my werk, dit wat die Here op my hart druk, moet ek vir die publiek bring hier buitekant, nie vir geld nie, omdat ek het verniet ontvang, moet ek het verniet kan uitdeel ook in, veral ons wat in die bevrydingswêreld is, wat sien hoe Satan binne huise in kom kinders aanval met drome, nagmerries, huisgesinne opneek deur sy aanslaan aanvalle die Here leer ons verskriklik baie en dit is my werk om dit na die mensdom toe te bring en mag julle leer hier uit vandag in die naam van Jesus Christus. Wat ek ook vandag vir jou sê, dit is kritiek. Oggend en aand moet jy Bybelstudie met die Here hê. Jy moet ek kan nie vir julle genoeg vertel hoeveel keer wil ek op julle harte druk om soggens en saans 'n halfuur af te staan en met God privaatheid te hê wat julle in die Bybel lees. Kyk wat die Here julle wys. Oggend en aand, die wapenrusting aan vir jou familie te bid, vir hierdie land te bid, vir sy leiers, vir sy regering, vir jou vyande te bid, want God het alles geskaap en dis wat ons mense nie besef nie. Daar's nooit tyd daarvoor nie en dit is belangrik. So as jy klaar bevryding ontvang, die Heilige Gees ontvang het en nou is jy 'n vernuwe mens in suiwerheid en heiligheid gebring vir die Here, is jou grootste opdrag te punt nommer 1 om die wapenrustings aan te trek, die bloed van Jesus, die engele van God om jou te plaas oggend en aand om jou gesin, jou huis skoon te maak, die bloed van Jesus oor jou huis te pleit. Sorg dat jou huis in suiwerheid is. Jou huis is die heiligdom. Dit is waar suiwerheid plaasvind. Dit is waar God met jou wil werk en waar God se gees moet manifesteer. In my huis byvoorbeeld is God baas. Ek in my huis sal die Here dien en as daar mense van buitekant af inkom, as daai mense weer beweeg, maak ek my huis skoon. Ek gebruik die engele. Ek gebruik dit wat die Here my gee. En dit bring ek vandag na julle toe. Dan die volgende punt wat ek vandag na julle toe wil bring is, julle moet onthou dat
Die woord sê, as jy jouself deur die gees laat lei, Galasiërs 5:18, as jy jouself deur die gees laat lei, dan val jy nie meer onder die wette nie. Nou, jy het die gees van God ontvang, nou moet jy luister, of jy luister na jouself, of jy luister na die gees van God. Dit is verskriklik belangrik, dat jy God se stem kan hoor, en dat jy kan hoor wat sê die Here, en wat die richting jou indruk. Hy sê vir jou, doen dit, die Here sê vir jou, doen dit. Jy moet in God kan gesels, jy moet kyk wat die Here jou wys, en as daai verhouding nie daar is nie, weer eens, dan sê ek vir jou, dan is daar probleem. Nou, baie kere word mense bevry, hulle kry bevryding, alles gaan goed, hulle hoor die Here se stem vir 'n dag of twee, woep, weg is dit. Dan is dit waar jy moet autoriteit neem met die gees van God wat binne jou lewe, en dit is waar jy opgaan na die troonkamer toe van God. Jy sorg dat jou uitsprake bly is, jou denke, al jou sondes, jy sorg dat jy in suiwerheid is. Daai CD is op staan op vir Jesus beskikbaar, daai video, hoe jy seker maak die Heilige Gees, jy die Heilige Gees ontvang, en hoe jy opgaan troonkamer toe, en dan moet jy gaan opeis wat aan jou behoort. Alright, die stem word weggevat of weggesteel, jy sê vir die Here dat, jy het 'n suspisie, jou stem word weggesteel deur die vyand, jy kom leer dit voor die Here neer, en ja, jy eis jou stem terug, nou dadelik in die naam van die Here Jesus Christus, en jy vra vir God om hartferm en duidelik teenoor Satan op te tree, sodat hy nou dadelik jou stem sal teruggee, en hy onmiddellik sal onttrek van jou, sodat jy jou roeping kan uitlewe hier buitekant. Dit is kritiek, maar julle sal meer van dit leer van die troonkamer van God, die DVD of die video is op staan op vir Jesus beskikbaar. Nou, dit is baie, baie belangrik dat jy 'n verhouding het, Bybelstudie in die oggend en die aand, maar jy moet ook God se stem kan hoor, jy moet kan luister wat die Here vir jou sê. Jy moet kan luister wat hy vir jou sê, as jy iets nodig het om te weet, Vader, hoe maak ek hier, wat doen ek hier, moet jy met God 'n verhouding kan hê, jy moet, dit die woord sê, die skape sal die herder se stem kan hoor, moenie dat iemand vir jou vertel, jy kan nie die Here se stem hoor, jy moet in jou gees vir God kan vra, en jy moet kan terug ontvang, dit is kritiek, dit is baie belangrik, en ek weet, ek dien die Here, ek loop 'n pad met die Here, hier waar ek met julle praat, kan ek enige tyd vir die Here iets vra, en die Here sal vir my laat ontvang, as dit sy wil is wat ek moet ontvang. So dit is baie belangrik, so jy het jou Bybelstudie oggend en aand, jy al jou drie wapens wat die Here jou gee, en dan kritiek, dat jy seker maak, jy hoor die stem van God, die woord sê soek alle eers die koninkryk van God, en die res sal vir jou gegee word, en dis hoekom die eie ek totaal en al moet uitsterf, jy is dood vir die wêreld is dood vir jou, ja, geniet jou gesin, jou werk, geniet het wat die Here jou gee, maar jy moet met God in verhouding wees, 'n gemeenskaplike verhouding, wat jy sy stem hoor, want as hy op jou knoppie druk, wil hy jou gebruik, want hy is in die hemel, en toe jy die Heilige Gees ontvang het, word jy heilige offer vir hom, jy word 'n instrument van hom, en jy moet jou kruis kan dra, daar waar hy op jou knoppie druk, moet jy kan aanvaar wat hy vir jou sê, jy moet kan uitbeweeg, maak jou saak, hoe groot die taak, of die opdrag hier buite is nie, ons moet besef dat jou lewe alles oor die Here gaan van daar af. Jesus moes 'n prys betaal het vir die evangelie van God. Jy moet bereid wees om te kan sterf vir die evangelie van God. As jy jou lewe wil behou, die wat sy lewe wil behou, sal sy lewe verloor. Die wat bereid is om sy lewe verloor, sal sy lewe behou. En die woord is hard en duidelik. Al die antwoorde vind ons binne die skrif. So ja, daar's nog 'n baie belangrike punt wat ek vir julle wys, dat julle definitief die Heilige Gees se stem moet hoor, en natuurlik kom ons by die volgende punt, wat jy 'n boek, 'n notaboek naby jou moet hê, want vandat jy in suiwerheid gebring is, gaan daar verskriklik baie dinge in jou lewe gebeur, jy is in suiwerheid, jy is vol van die Heilige Gees, wat uit jou uitborrel, wat uit jou uit manifesteer, en nou moet jy kyk, hoe praat die Here met jou, want die Here kan deur profete praat, hy kan deur die Bybel, hy kan deur die woord met jou praat, hy kan deur visioene, drome met jou praat, en jy gaan daai dinge moet leer, en jy gaan daai dinge aantekeninge moet maak, jy kry partykeer mense wat 7 dae voor 'n ding gebeur, kry hy 'n visioen, of hy kry drome, en dan 'n dag of twee, of wat ook al, dan gebeur dit so, so jy moet dit gaan leer, jy moet notas maak, om te sien hoe die Here met jou praat, jy moet in daai verhouding met die Here wees, so dit is baie belangrik, so, dit is nog 'n punt wat ek na julle toe bring, dat julle notas sal maak, en nie net vir 'n week of twee nie, dat jy 'n pad saam met die Here gaan stap, vriende, vriendinne, broers en susters, ek werk met mense, wat vir 6, 7, 8 weke gaan dit perfect, wat hulle Bybelstudie met hulle kinders hou, en dit gaan perfect, en die 8de week val Satan aan, dan kan hulle dit nie hanteer nie, en die woord sê, in Jakobus 4 vers 7, dat ons weerstaan die Satan, en hy sal van jou wegvlug, mense, ons kry beproewings, waar mense,
soos Job, as jy gaan kyk na Job, dit is hoekom die boek Job daar is, dat daar beproewings op jou pad kan kom, met siekte, met finansies, met jou kar wat breek, of ramp in die familie, of verskok in die familie, en jy weet wat, Satan, jy sê jy is lief vir die Here en jy sal God aanbid in goeie en in slegte tye, en as daar ramp op jou plek, op jou pad kom, of beproewings, moet jy dit kan weerstaan, en jy moet vir God met alles, moet jy dit kan vertrou mee, en daar waar jy voel, soos jou stem word dinge weggevat deur Satan, moet jy opgaan troonkamer toe, daar waar jy voel, jou seëninge word nou weggesteel, daar word op jou finansies, word daar, daar word, ja, hy val jou finansies aan, of hy val jou huwelik aan, of jou kinders, of jou besigheid, of jou verhouding met God, of jou gezondheid. Mense, dit is daar waar jy moet autoriteit vat met die gees van God wat binnen jou lewe, maar die gees van God wat binnen jou is, jy kan Godse gees so klein maak, jy kan God so klein maak, of jy kan God massief maak. Noord-oos, suid-west ken geen perke nie, in my oë, en wat ek doen hier buitenkant is, waar ek sien hy val aan, waar hy steel van my finans, of hy val my in my huwelik aan, of hy val my in my kinders aan, ek vat die situasies op, na die troonkamer toe van God, en ek gaan lê my saak voor die Here neer, julle moet onthou dat, die woord sê, ons moet ons vyande lief hê, ons mag nie oordeel nie, en al die oordeel en straf kom God toe, ons moet die Here aanbid en hom alleen dien, ons mag die Here ons God nie op die proef stel nie, ons sal nie net van brood lewe nie, maar van die woord van God, en dis baie belangrik, dat jy jou sake gaan stel in die troonkamer van God, wat jy 'n probleem eien, en wat jy vir God sê, Here, as dit van u afkom, mag u wil geskied, maar vir die suspisie wat ek het, ewe skielik word my vrou geslaan met siektes, of ek kry siektes, of my besigheid val, man, my kinders word aangeval, moet jy die saak voor die Here stel, en vir die Here vra, hy is 'n regverdige regter, roep vir Satan teenwoordig, want hy is die aanklaer, dat hy sy saak kom stel, en jy sit jou saak wat jy ontvang, sit jy voor die Here neer, en jy pleit vir die Here, dat hy sal oordeel, dat hy sal judge, en as dit tot voordeel van jou is, dan pleit jy by die Here, dat jy eis jou seëninge terug, sewevoudig, nou dadelijk, nie oor 7 dae of oor 'n jaar of oor 2 jaar, en jy eis dit nou dadelijk terug in die naam van die Here Jesus Christus, jy stel die saak voor die Here, en pleit by die Here, so dat hy sal hardferm en duidelik optree teenoor Satan, en dat Satan nou dadelijk jou seëninge sal vergoed, wat die Here jou gee, want God sal jou nie 'n seën gee, dan vat hy dit terug nie, en dan dat hy sal onttrek, en jou sal alleen los, jy moet onthou, jy lewe in God, ons lewe in God, en God lewe in ons, en as Satan nie vir my respek het, of vir jou respek het, het hy automatisch nie vir God respek, en hy het ook nie vir die woord van God respek nie, en dit is baie belangrik, jy moet jou reg opeien, jy moet onthou, Jesus het aan die kruis, het hy die vloek geword, so dat ons die seën kan ontvang, en Kolossense 1:13 het hy ons uit die duisternis uitgeruk, hy sit ons onder die heerskappy van ons seun Jesus Christus, hy gee ons die mag om bose magte te verdryf, hy gee ons die mag om op slange en skerpioene te trap, en jy moet het opeis, as jy daai reg, as jy daai autoriteit nie vat nie, gaan Satan op jou spring en spring en spring, en hy gaan jou in 'n gat laat inval, tot waar jy dit toelaat, jy moet daai autoriteit vat, en daar waar jy sukkel om dit te doen, wat jy hulp nodig het, moet jy kan SMS, of jy moet met my in verbinding tree, met my verhouding hê, dat ek kan bid van hierdie kant af, wat ek jou kan voor die Here lê, want baie keer is daar genesing wat plaasvind, 2 dae later, dan val die genesing terug, en dit is die direkte aanslag van hoe Satan werk, hy val jou aan, waar jy, hy wil jou afvallig bring, hy wil jou in ongeloof, hy wil nie die persoon gezond maak, nou vat hy siening terug, en nou gaan sit jy op sak en as, soos Job, jy kan nie verstaan, hoekom God nie gebed verhoor het nie, maar dit is alles beproewings, dit is alles wat Satan gebruik, om jou in afvalligheid te bring, om jou in twyfel te bring, Jakobus 5:15-16 sê die Here, as jylle sondes aan mekaar bely, sal hulle genees, en as jy siek is, sal jy genesing ontvang, en jy sal vergewe word vir jou sondes, dis hartferm en duidelik, dat dit in die woord staan, die woord liggie, want dit is alles deur die Heilige Gees geïnspireer, ek gaan verder aan op die volgende deelte van hierdie video. So ja, dit is baie, baie belangrik, dat dit wat in die skrif staan, laat ons het opeis, 1 Petrus 2:24, sê die Here, deur my wonde aan die kruis is jy genees,
En ons moet dit vat, ons moet dit ons sinne maak. Ons sit dit in die en ons sit met die gees van God binne ons en ons mense verstaan nie met watter autoriteit en watter krag ons in ons het nie. Jy moet onthou Satan is onder ons voete. Hy probeer God speel, hy probeer hoogmoedig, hy probeer ons in die grond en dryf. En as jy jou autoriteit vat en uitlewe hier buitekant, gaan hy later nie met jou sukkel nie. Dis hoekom Jakobus 4:7 sê weerstaan nie Satan, hy sal later van jou af vlug. Hoe het Jesus hom weerstaan? Hy het hom 3-4 keer het hom in die woestyn het hom weer staan deur die woord van God en Satan het later wegbeweeg want hy het gesien met hierdie gesaafde kind van God gaan hy nie regkom nie. En die voorbeeld is in die woord van God dat ons dit sal vat, dat ons dit gaan uitleef, alles tot eer en verheerliking van die koninkryk van God. Ons moet God kan verheerlik en heilig deur die gees van God wat uit ons lewe uit manifesteer. As jy daar onder op die grond lê en jy laat Satan jou trap, is dit jou eie skuld. En daar waar jy getrap word, moet jy bereid kan wees om na die kerk toe te gaan. Daar moet mense wees wat vir jou kan bid, wat jou kan ondersteun. Daar moet 'n groep wees wat vir jou kan bid, jou ondersteuning gee. En die krag van die Heilige Gees moet binne daai kerk werksaam wees. Daar 'n kerk moet bose magte uit mense uit kan dryf. Jesus het dit self gedoen. Dis deel van een van die 9 gawes van die Gees en mense moet bevry word. Dit is persoonlik my eie opinie is dit die grootste probleem in ons land, in ons wêreld. Dat mense gedoop word, klein en groot, maar ontvang nie hulle ontvang glad die bevryding nie, hulle word nie verlos van die bose magte nie. Die woord sê, baie, baie belangrik, dat elkeen dit weer eens sal hoor, niemand sal iets op aarde doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En mense, hier is verskrikkelijk baie mense, wat in die naam van Jesus Christus hier buite kan praat, preek, werk vir die Here doen, wat God hulle glad nie toestemming gee nie. Wat geld verdien, deur God se woord wat hulle spreek, en die Here gee hulle glad nie toestemming nie. Jy sal weet wie jy is, wat aan die ander kant sit. As die Here jou nie opdrag gee om iets te doen hier buitekant nie, het jy 'n probleem. Jy moet van God kan opdrag ontvang. God sê vir jou, doen dit, my kind, doen dit so. Ons ook, as ons moet gebid vir genesing, God sê vir my, raak die persoon aan, lê jou hande op en genees in die naam van die Here Jesus Christus. God gee vir my opdrag wanneer ek moet spreek. God gee vir my opdrag waarom te kyk wanneer bevryding plaasvind of wanneer ek die woord van wysheid moet verkondig aan die mense wat voor my sit. En dis hoekom ek vandag vir julle sê, mense, pas op vir die valse mense tussen ons. Dit is verskriklik belangrik en hoe gaan jy dit uitvind? Hoe gaan jy onderskei? Hoe gaan jy weet, maar Koer, waar begin ek? Waar kyk ek hierdie dinge uit? Dit is baie maklik. Sorg dat jy God se stem kan hoor. Begin by jouself. Kry jouself in suiwerheid van al jou sondes. Die bevrydingsvideo's is op staan op vir Jesus. Elke aand is dit op. Wat jy kan bevryding ontvang, jy bely hard op jou son, dat jy in suiwerheid kom. Van my kant af bid ek oor jou, van hierdie kant af as ons begin, en as ons klaar is, dat die persoon wat bevryding ontvang het, dat hy die gees van God ontvang. Van daaraf is jy in suiwerheid. En van daaraf moet ons bid, daarvan daaraf moet jy gaan toets, wat jy met God, in jou gees, dat jy met God te verhouding, wat jy kan praat en ontvang. Party mense sê, voel amper of jy jouself terug antwoord, en dit is nie so nie, want jy vraag en jy ontvang, dit terug, en ons neem jou gedagtes gevangene, tot eer en verheerliking van die koninkryk van God. Mense, begin by jouself, elkeen wat hierdie video vandag luister, gaan kyk na jouself, sorg dat jy die Here se stem 100% kan hoor, nie uit jou mond uit vra nie, in jou gees moet jy kan vra, en in gees moet jy antwoord kan terugkry, as jy dit nie so kry nie, ek gee nie om in watter kerk jy is nie, dan het jy 'n probleem. Jy moet onthou, in die hemel, is daar nie AGS en 'n NG kerk en 'n lewende woord en CRC en ek weet nie wat 'n kerke alles nie. By God is ons een daarbo. Jy vorm saam een liggaam van Christus. Jy het of die Heilige Gees ontvang of jy die Antichrist binne jou. Daar's 3 tipe mense. Mense wat die Heilige Gees in hulle het. Dan kry jy mense wat die Here baie, baie, baie lief het, maar hulle het nie die Gees van God ontvang nie. Baie mense sal Here sê, nie almal sal in die hemel inkom nie. Die woord sê ook so. En dan derdens persone wat totaal en al God nie ken nie. En mense, ons moet gaan, julle moet gaan seker maak. Ek pleit vandag by julle, die woord sê die skape sal die herder se stem kan hoor en julle moet God se stem kan hoor. Ek weet waarvan ek praat, ek is nie geleerd nie, ek is nie 'n pastoor nie, ek is nie 'n dominee nie, ek is nie opgelei vir teoloog nie, maar Micha, Jeremia, Jesaja en Jesus en Petrus en Paulus het ook nie gaan swat op universiteit om die woord na die mens toe te bring nie. Dis wysheid wat jy ontvang deur die gees van God die dag as jy jou gawes
ontvang, om het uit te leef en te spreek hier buitenkant. De mense, dit is wat ek, dit is hoe ek my gawes ontvang het. 2 jaar terug het ek niks geweet van hierdie dinge nie. En vandag lei die Here my in gees, wat hy my versterk, wat hy my lei. Hy het my geseën met wysheid uit die woordheid en ook die voorreg, die gawes, Lukas 4, 18 en 19, om het uit te leef hier buiten, vir om hierdie roeping uit te leef. Elke persoon, ek maak geen doom nie, geen pastoor, geen profeet, geen priester, niemand maak ek sleg vandag nie, want elke skaap is vir God belangrik. Elke skaap is vir God belangrik. Gee wys my een persoon wat die graaf wil hemel toe gaan nie. En daar waar een val, wat hy foute maak, moet ons juist daar wees om hom op te tel. En dis hoekom 1 Korintiërs 12 vers 26 sê, as een het lei, lei almal saam. En dit is die waarheid, ons is saam een lichaam van Christus, en daar waar een persoon uit sy beertheid praat, of in God sy naam praat sonder toestemming, of hy maak foute wat hy val, is dit my en jou plig, as hy vra daarvoor, om te help. Baie mense is eie wys, hulle is hardkoppig, eie wys, glo net in hulle self, en hulle wil nie luister, hulle wil nie herken dat daar foute is nie, maar die dag wanneer die persoon roep, en hy vra na hulp, is daar waar ons nie mekaar met klippe, en klonte en rotse gooi, dit is daar waar ons broer of ons sister moet inkatrol weer eens in suiwerheid sal bring voor die Here, dat ons kan sterk staan teen al die aanslag van die vijand hier buiten. Hier is baie, baie aanval hier buiten. As ons kyk na Islam, ISIS, Boko Haram, Jezebel hier buitenkant, hier is verskriklik al die afgodsdienste, vrymeslarij, satanisme, homoseksualiteit, dit is alles aanslag van Satan af. En ons mense sal moet terugbeweeg na die woord van God toe. Ons lewe tussen die vijand en ons mense het nie, ons is so onkundig wat ons dit nie besef en weet nie, en hulle word al sterker en sterker, en dis hoekom as ons kyk na die land, kan jy sien daar is probleme, ons kan nie die suiwerheid van Jesus in hierdie land sien nie, wie soveel haat en nait en afguns en moord en misdaad en verskriklik, en vir alles is daar rede, soos ek vandag sê, ek kom op niet na julle toe, so, dit is baie belangrik dat julle die Here se stem baie hard en duidelik kan hoor. Dan is dit baie belangrik dat ons mense moet besef en sal weet dat jou gebooie en jou wette sal altyd daar wees as 'n riglyn, as 'n fundament om vir jou te leer, dat wat is reg en verkeerd in God se oë. Moet nie dat mense jou kon vertel, luister, daai goed het nou weggeval, jy die gees van God ontvang, jy kan nou maar laat wiel nie. Ek het baie mense wat sê, Jesus het klaar in die kruis gesterwe, so jy kan maar laat wiel, so jy kan 'n satanist wees, jy kan maar homoseksualiteit beoefen, jy kan voor die wil sê, jy kan maar laat waai, want Jesus het klaar die prys vir jou sonde betaal, Jesus is op boontoe, hy maak die plek vir ons reg om hemel toe te gaan, en ek wil vandag vir almal reguit wat hierdie video sê, dat dit 'n storie is uit die put van die hel. Jy moet elke sonde kan bely, bely jou van elke verkeerde en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. God is heilig, so ons moet heilig lewe. As elkeen vandag, as Jesus klaar die prys vir almal se sondes betaal het, en ons kan nou maar laat waai wat ons wil, dan kan ons elke Bybel, nie net in Suid-Afrika nie, maar in die hele wye wêreld, kan ons al die Bybels op een hoop gooi, dit aan die brand steek, want almal gaan ons in elk geval, gaan almal hemel toe. Dit is belaglik, dit is absurd om so te dink, en ek kan vir almal sê, dat wie ook al die leerling verkondig, of lering verkondig, is glad nie op God se vlak nie, dit is valsheid, jy moet jou woord, jy moet jou sondes hardop voor God kan bely, en die teenwoordigheid van mense wat weet, saam met Christus in die woord sê, wat 2 of 3 in my naam vergader, daar sal ek wees, en die wat die autoriteit het om bose magte goed uit te drijf, sal hy bose magte uitdrijf, as die regte gebreek, jy moet die reg van die sonde breek, om die boosheid uit jou uit te kry, en jou lichaam in suiwerheid te kry, daar is geen verskonings nie, ons moet onthou, dat die mense van Jode, toe Jesus op aarde was, dat die mense onder die wet van Moses gelewe het, dat hulle baie, baie heilig gelewe het, en hulle was baie ernstig oor die wet van Moses, en dis hoekom die vrou wat prostitutie beoefen het, wat hulle uitgevang het, wil hulle aan met klippe gegooi het, en Jesus het juist op die manier vir ons kom wys, die genade wat hy toon, jou sondes jou vergewe, gaan uit en sondag nie weer nie, en dit is precies, bewys jou dade met dade wat by jou bekering pas, en dis hoekom ek vandag vir jou sê, die genade is daar vir jou om te ontvang, jy moet hard op jou sondes te bely, so die gebooie en die wette sal altyd daar wees om vir ons te leer wat reg en verkeerd is, volle wets onderhouding, as jy die wette en die gebooie 100% onderhou, gaan het jou nie 'n plek in die hemel vestig nie, dit gaan nie vir jou plek voorsien nie, jy moet
tot jy moet die Heilige Gees ontvang, jy moet tot bekering kom, jy sondes kan bely en die Heilige Gees ontvang en van daar af word jy deur die Gees van God gelei. Nie na jouself nie, want dit is in vlees. As jy na jouself luister, luister jy in vlees. As jy na God in jou gedagtes luister, luister jy in gees. En bome word natuurlik aan hulle vrugte geken. Om verder aan te beweeg, wil ek die volgende stap met julle bring wat jy moet jou Bybel lees, jy moet jou Bybel ken, jy moet begin tyd saam met die Here spandeer, nie net in familieverband nie, maar jy moet jou Bybel gaan lees, jy moet jou Bybel kan ken, jy kan nie oor of veld toe jy buite kan gaan, of God kan jou ook nie gebruik as jy nie jou Bybel ken, jy moet weet, as jy na die Ou Testament kyk, wat het gebeur in Egypte, hoe het hulle uit Egypte uitgetrek, al jou profete, al die konings, hoe God gewerk het, hoe die Here aan mense verskyn, die Psalm van Dawid, verskrikkelijk belangrik. En dan, wat het gebeur toe Jesus gekom het, hoe die Here deur profete gewerk, die Nuwe Testament, hoe Jesus die eerste vier evangelieboeke in die Nuwe Testament, wat het Jesus op aarde gedoen, hoe beskryf elke, Matteus, Lukas, Markus en Johannes, hoe beskryf hulle Jesus se tyd hier op aarde, en dan van Handelinge af, hoe die woord begin versprei het, nie net onder die Jode nie, asseblief, hier is mense wat mekaar haat, wit, brein en swart, hier is mense wat mekaar oor en weer haat, hulle kan gerus Handelinge 10 en 11 gaan lees, maar as jy kyk na Handelinge, die boek Handelinge is hoe die woord begin versprei het, en daar sal jy sien hoe Petrus en Paulus die woord onder die Jode versprei het, en onder die heidenasies, die heidenasies was allemaal wat nie God se volk was nie, en dit is hoekom wit, brein en swart, die een wat God aanneem as sy verlosser en saligmaker, sal die Heilige Gees ontvang, krom in suiwerheid, doop jouself in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, en toets die woord met die woord, laat die Heilige Gees, laat hy met jou spreek. Mense, vir alles is daar een rede, en God bring die woord na ons toe, en ons moet besef dat van Handelinge af, ja, die woord is verkondig onder al die nasies, en onder gemeentes in Korinthe, Efese, Tessalonisense, al die kerke is gestig, maar laat ons ook moet besef dat dis woordverkondiging na gemeentes toe waar mense klaar die Heilige Gees ontvang. Dis glad toe op die man op straat van toepassing nie. Jesus se opdrag aan ons, Matteus 28:16-20, is juist, gaan uit na alle nasies toe. Maak hulle my disciples en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Mense, jy moet jou Bybel ken. Jy moet jou Bybel kan lees. Jy moet tyd saam met die Here spandeer. Ek sê altyd, daar is 'n tyd vir vleisbraai, daar is 'n tyd vir jou gesin, daar is 'n tyd vir lekker rugby kyk, vriende saam kuier. Dit is baie, baie lekker om tussen mense te wees, dit is waaroor het gaan, liefde, same zijn, maar daar moet altyd, God moet eerst in jou leven wees, en die mense moet kan weet, luister, ek is nie skaam vir my God nie, en ek wil seker maak my vriende, my familie, my kennisse, my werknemers, my werkgevers, hulle ken die Here, want dit is jou plig, om op te staan vir geregtigheid en daai mense na die Here toe te lei. Die oes is groot, die werkers is min, en as jy 'n gesaafde kind van God is en jy hoor God se stem, sal die Here in jou graag wil werk. Hy sal, as jy gawes het om te spreek, sal die Here vir jou sê, spreek daai een, doen dit vir my. En kom ons katrol die skape van God in. Maak nie saak of hy jou baas is nie. Jy kan nie skaam wees vir Jesus se werk nie. Verstaan jy, ons moet kan opstaan vir God se werk. En dis baie belangrik. Nou, jou grootste opdrag van hier af, okay, ja, jy moet jou Bybel ken. Jy moet getrou wees in jou woord van God, jy moet jou Bybel oral vat, baie mense gaan nou op vakanties, of kom van vakanties af, en hulle vat vir die Here nie saam nie, en dis juist in jou vakantieplek, jy moet God 7 dae een week, moet jy die Here kan dien, jy moet God kan dien in 7 dae een week, jy moet tyd met hom kan afstaan, oggend en aand, nie net vir 7 of 8 weke nie, vir die rest van jou lewe, moet God oggend en aand deel van jou lewe het, van jou gesin se lewe. As jy 'n man is, jy is die priester, hoof en koning van jou huis, jy moet jou gesin kan leer van die Here, van die Bybel. Jy moet hulle kan leer wat reg en verkeerd is. Dit is baie belangrik, en die wet en die gebooie is juist daar om vir jou te sê, luister eens om my kind, leer jy nou jou kinders, dit is reg en dit is verkeerd. Ek het jou vergeef vir jou sondes, maak die lewe beter hier buitenkant, en leer jou kinder, weet jy, die Here hou nie van voorhuwelik seks nie, die Here hou nie daarvan as jy dwelms gebruik, die Here hou nie van tatoeëring nie, die Here hou nie van homoseksualiteit nie, al die goeders is in die Bybel, ons moet het net kan uitleef, vat en uitleef hier buitenkant, ek pleit by julle mense, dat julle sal gehoorsaamheid aan die dag nie vir my nie, aan dit wat die woord deur my spreek, ek die gees van God is binnen my, lewe binnen my uit, en dit is wat die Here wil hê, moet ek vandag op elkeen van julle harte lê. Ek kom vandag na julle toe, en
Ons bring mense na die Here sal sekere dinge op my hart druk. Daar's baie mense dan hulle sukkel, hulle finansies kom nie reg en hulle lewens kom nie reg en hulle kry nie seëninge nie. En dan vra ek vir die mense, ek maar die Here sê vir my in my gedagtes, hierdie mense betaal nie tiendes nie. Die woord is baie hard en duidelik oor tiendes, oor die werk van God. Jy al ondersteun jy jou ouers of God het die vrywillige gewer lief. Die evangelie van God is baie belangrik hier buitekant om dit te verkondig, om dit uit te kry. Dit gaan nie oor nou gee jy baie geld dat die dominee kan lewe of die profeet of iemand kan lewe daarmee. Nie daai mense gebruik dit om uit te beweeg na buite toe. In kerkverband gebruik hulle dit binne die kerk om sendingwerk te doen om ek bedoel niemand kan verniet werk nie en dis hoekom jou tiendes is verskriklik belangrik. Ek kan nie vir julle mense sê dis ook die enigste plek wat jy God kan beproef is met jou tiende of hy die hemel, die sluise van die hemel, die venster van die hemel oor jou sal oopmaak. Dis die enigste plek wat jy God kan beproef is met jou tiendes. Julle kan dit in Maleagi 3 vers 6 tot 12 gaan lees. Jou tiendes is baie baie belangrik. God sien jou met 'n werk, hy sien jou met vergoeding, met seën. 'N tiende daarvan moet jy vir die Here se werk kan uitgee buite of vir jou ouers of jy moet liefdadigheid, jy moet kan liefde bewys, ondersteun die kerke of 'n profeet of die werk van die Here hier buitekant. Ek is self in 'n bediening en of julle dit wil hoor of nie, as ek uit Pretoria uit Johannesburg toe ry of Centurion vereniging toe of Kaap toe of Bloemfontein toe of Durban toe, dit kos geld om daarna toe te gaan. My gawes is verniet, ek het dit verniet ontvang, ek gee dit verniet uit na buitekant toe. Maar 'n kar beweeg nie op water nie en jy het jou slytasie, jy het kos, jy het verblyf nodig, jy het kos nodig en om die evangelie van God te verkondig, het ons mense wat die woord vir die Here doen, wat hierdie tipe werk vir die Here doen, het ons ondersteuning nodig van ons medegelowiges, of jy dit in jou kerk insit, of jy dit vir jou ouers gee, om hulle te ondersteun. God het die vrygewige gewer lief, hier is soveel armoede hier buitekant, soveel mense wat nie kos en klere het nie. Ek leer dit vandag op elkeen se harte, om opreg jou hart te gaan uitgiet op iemand, gaan help iemand en beproef God, as jy R1000 in sy werk insit, of R1000 by jou ouers, as jy R1000 vir die kerk gee, om die evangelie te verkondig, en om die werk van die Here hier buite kan doen. Beproef God. Dit is God se geld daai. As ek sê R1000 ontvang, vra ek vir die Here, Here, wat moet met hierdie geld gebeur? Want dit is jou geld. Dit is nie my geld nie. Dit is jou geld. Daai geld behoort aan jou. En die Here sê vir my presies wat met daai geld gebeur. En dis hoekom ek vandag vir jou sê, aan jou kant wat die gewerk doen aan jou kerk of aan wie jy dit ook al gee, kan jy jou R1000 vat en sê, Vader, ek kom in die naam van Jesus Christus. Hierdie is 'n tiende van my salaris. Ek beproef u volgens die woord, Maleagi 3 vers 6 tot 12, of u die vensters van die hemel oor my sal oopmaak. Ek vat dit, ek maak dit myne Here, ek gee dit met liefde vir die werk, ek is 'n vrygewige gewer. Vader, mag u hand en seën daaroor wees, in die naam van Jesus, amen. Dis hoe jy dit spreek, en weet jy wat, het help jy doen dit vir 1, 2, 3, 4 maanden, en besit jy, ach nie, want hier is 'n klomp bog, ek gee nie my geld vir bog uit, en weet jy wat, die Here hou jou fyn dop. Baie mense het vir 34 jaar in hulle lewe gemaak soos hulle wil, gee hulle lewe vir die Here, 3, 4, 5 maande gaan alles perfek en dan werk dinge nie altyd uit volgens jou wil nie, want jy kan in elk geval nie vir God met 'n verwagting dien nie, en dan begin hulle stop, hulle betaal nie meer tiendes nie en al die dinge val uit mekaar uit. En dit is baie belangrik, jy moet volgens die woord van God handel, nie volgens my nie, ek is net 'n instrument, die woord is vir jou die rigtingwyser wat jy moet doen hier buitekant, hoe moet jy handel hier buitekant, die Bybel sê vir jou hart en regheid, ek het wonderlike getuienis van mense wat die Here besighede oopgemaak het, wat die Here bonatuurlik seën, omdat hulle ander mense lief het, omdat hulle ander mense versorg, na arme mense kyk hier buite, volle gehoorsaamheid, luister wat die Here vir hulle sê wat hulle moet doen, en ek kan vir julle sê, die vensters hou nie op reën oor hulle nie, hulle ontvang seën en het hou nie op nie, en dit is hoe God werk, en ek pleit vandag, laat elkeen wat hierdie CD luister, of na hierdie video luister, om opnuut gehoorsaam te wees aan God, nie aan my nie, gehoorsaam aan die woord van die Here, gaan soek op, gaan kyk op hierdie blad, as ons praat oor tiendes, wys ons die skrifte wat die Here wys, kom in lyn by die Here, jy kan nie seën wil ontvang, as jy nie gehoorsaam is vir God se woord nie. Ek kom by die tweede punt wat die Here vandag baie, baie hard op my hart druk is, die Sabbatdag. Baie mense se Sabbat is op 'n Vrydag middag 6 uur tot op die Vrydag op 'n Saterdag aand 6 uur. Dit is die normale Sabbatdag van die Jode, van Israel en ons verstaan dit, ek herken dit.
Ek het baie vir die Here gebid daaroor. My Sabbat is byvoorbeeld op 'n Sondag, want dis wanneer ek kerk toe gaan, dis wanneer die kerke oop is, dis wanneer dit 'n familiedag is, dis wanneer ek geniet om te gaan sing in die kerk en deel van die Christelike gemeenskap te word. En dit maak nie saak of dit nou Vrydag of Saterdag of Sondag is nie, jou dag van die Here. Die woord sê Genesis 2:3 dat ons die sewende dag moet heilig. Jy sê daar kan jy doen wat jy wil, maar op die sewende dag moet jy rus. En ek kom vandag opnuut na my na julle toe en dit wat die Here op my hart gedruk is is dat soveel mense sê ja, Sondag is my Sabbatdag. Sondag is die dag wat ek kerk toe gaan. Maar mense, as hulle uit die kerke uitgaan, dan gaan eet hulle uit. Hulle ondersteun winkels wat oop is. Hulle gaan spandeer geld op plekke wat oop is en ondersteun mense wat werk. En mense, ons moet een ding besef, die Here sê ons moet ons dag heilig hou. Nou gaan jy uit, jy gaan eet by die Spur of jy gaan na restaurante toe of na shopping malls toe en almal daar, jy moet besef, ja, jy werk, jy ontspan, maar die mense wat besig is om die werk daar te doen, hoekom is hulle oop? Hulle is oop omdat hulle geld jaag. Hulle is oop omdat geld vir hulle belangrik is. Hulle heilig nie God se dag nie. En die mense wat vir daai mense werk, onheilig die Sabbat en hulle werk. En God sê die sewende dag moet jy rus. Nou sê jy vir my, die sewende dag is die dag wat jy respekteer vir die Here. Dis jou heilige dag. Uit respek uit is dit die dag wat jy opoffer vir die Here, maar jy gaan sit en jy ondersteun mense wat werk. Jy ondersteun besighede wat oop is. Hoekom is hulle oop? Want hulle jaag mammon. Hulle maak net geld. Hulle het nie respek vir die dag van die Here nie. En dis hoekom ek vandag en dit druk op my op die Here. Enige persoon wat vandag aan die ander kant van hierdie video sit, wat God se stem hard en duidelik kan hoor, kan gaan bevestig dit wat ek nou vir julle sê in die naam van Jesus sal ek dit sê. In die naam van God van Israel, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, spreek ek dit tot die ander persoon wat na hierdie video luister, dat God wil hê ons moet ons dag heilig. Ons moet rustig kan wees, ons moet 'n familiedag kan hê. 6 dae kan jy genoeg shopping en gaan uit eet en gaan doen wat jy wil. Op die 7de dag gaan dit alles oor respek vir God. Jy kan vandag hierdie video afsit en sê man, hierdie ou praat 'n klomp bog, dat hy aangaan. Jy is meer geregtig op jou saak. Ek is nie hier om oor die woord van God te stry en beklei nie. Ek sê net wat in my gedagtes opkom en wat die Here vir my sê om vir julle te sê. Maar jy moet besef, jy kan aanlewe en jy kan jou ding doen soos jy wil. Ek gaan nie stry oor die woord van God nie, maar jy moet besef, moet nooit sê vir die Here jy het nie geweet nie. Moet nooit sê hierdie woorde het nie na jou toe gekom nie. God wil hê ons moet volgens die skrif lewe. Ons moet ons tieners kan betaal, ons moet ons Sabbatdag kan heilig. Ons moet kan heilig lewe soos God ook heilig is. En ons moet verteenwoordigers wees met die Gees van God wat in ons lewe is. Moet die mense wat hier buite kan nog nie die Gees van God ontvang het nie, moet hulle Jesus in jou lewe kan sien. Jy moet kan praat, skryf, optree en hoor soos Jesus dit gedoen het. Ons moet verteenwoordigers wees van God se koninkryk. En dit is verskriklik belangrik dat ek vandag, baie mense doen dit omdat hulle onkundig is, dat hulle dit nie weet nie, omdat die kerk hulle dit nie leer nie. God, die Vader is niemand se speelmaat nie. Die Here skuld jou niks nie. Die Here het klaar sy enigste gebore seun het hy vir jou gegee om aan die kruis vir ons te sterwe en hy skuld ons niks. As die hemel vir jou belangrik is en God die Vader, Seun en Heilige Gees is vir jou belangrik, sal jy opstaan en dit wat God vir jou sê, sal jy respekteer, jy sal het gehoorsaam, sy naam heilig en 'n goeie verteenwoordiger word van sy koninkryk. As daai kaartjie vir jou hemel toe belangrik is, sal jy God begin respekteer. Daar's ges daar in die week wat jy kan doen net wat jy wil, wat God vir jou gee, wat jy kan doen net wat jy wil. Maar die sewende dag is die dag wat God dit geheilig het, en daai heiliging het al gekom nog voor die 10 gebooie bestaan, voor die 10 gebooie van God aan Moses gegee, daai Genesis 2:3 het God daai dag geheilig, dit is vir hom verskriklik belangrik, nie een van ons is groter as God nie, God het ons immers geskaap, en ons moet respekteer, wat ons skepper, ons maker, vir ons sê ons moet doen, dit is baie belangrik, mense, ek vra mooi, die wat die Here se stem kan hoor, baie belangrik dat jy 'n bevestiging sal kry, jy sal dit definitief kry, of jou Sabbatdag nou maandag is, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag of saterdag, dis die dag wat jy rus, as jy vir God sê, dis die dag wat ek rus, wat ek heilig, dan moet jy dit respekteer en heilig, alles tot ere verheerliking van die koninkryk van God, as daar ander byfaktore is, wat jy 7 dae week werk, dan is dit anyway, totaal en al klaar, dit is min mense wat 7 dae in en uit kan werk, en dan moet jy dit voor die Here gaan stel, en luister wat die Heilige Gees vir jou sê, ek het nie autoriteit om verder van daar af te spreek nie, want die Heilige Gees sal self met jou praat,
wat dit aanbetref. Mense, dit is baie belangrik dat ons moet besef, die woord sê, jy mag nie skinder nie, die woord sê, jy mag nie homoseksualiteit beoefen, die woord sê, jy mag nie voor huwelik seks beoefen nie, jy moet jou liggaam is die tempel van God, jy moet jou liggaam oppas, nie met drank en sigarette en met dwellings en allerhande dinge jou liggaam vergiftig nie, abortus, dit is moord, daar is soveel verskrik, die woord soos mag jy haat nie, die woord soos moet nie afgunstig wees nie, die vrug van die gees is hard en duidelik in Galasiërs 5, vers 13 tot 26, en dit is wat uit jou lewe uit moet lewe, en daar waar jy buiten daai kringe beweeg, moet jy weet, jy is buiten lyn, en jy moet terugkom na Godse vlak toe, want daar waar jy foute maak, wat jy buiten Godse lewe beweeg, dit is waar Satan jou in die troonkamer van God aankla, want hou Satan is die aanklaar, en God is die regverdige regter, as Satan jou bly aankla, dan moet God toelaat, dat Satan jou kan beproef, aanval of 'n ramp oor jou bring, en dit is hoe dit in die Bybelse tyd ook gewerp het, en dit is hoekom God vir ons die boek Job gee. Mense, dit is verskrikkelijk vir my belangrik, dat elke die woord sal gaan leer, gaan skrif, opsommings maak, gaan leer, en nie net vir 6-7 weke nie, vir die rest van jou lewe gee jy jouself as instrument van God, en jy moet jy Vader, Seun en Heilige Gees se naam hoog hou, hy moet enige tyd op jou knoppie kan druk, en jy moet gehoorsaam wees, en bereid wees om alles te los, selfs jou familie, jou gesin, jou kinders, alles te los, en te doen wat God vir jou sê, dit is baie, baie belangrik, God kom altyd eerste, en jy moet dan gehoorsaam wees, wat die Here vir jou sê, dit is ook baie belangrik, dat jy Christenskap sal uitleef, ek bring jou, ek plant die saad, ek bring jou tot die water, jy moet self kan drink, en aanbeweeg, en van daar af vat wat die Here jou gee, gehoorsaam wees wat die Here vir jou sê, sodat jy van daar af weer disippels van jou kant af vir ander mense kan wees, en in 'n kerk instansie inkom, of in 'n gemeenskap inkom, waar God se gees lewendig is, waar die 9 gawes van die gees openlik gesien kan word en teenwoordig is. Mense, ek ken baie mense wat vir my sê, Koort, ek weet nie wat 'n gawe ek het nie, ek weet nie wat my salwing nie, ek hoor nie die Here stem nie, die kerk gaan nie net oor wat voor in die kerk gesê word, die al 9 gawes moet in die kerk kan manifesteer, mense wat gesond maak, demone uitdryf, daai dinge het Jesus alles gedoen, en Johannes 14:12 sê die woord, ons sal doen wat Jesus gedoen het, en nog meer, as jy vandag vir my sê, Koort, ek glo dit, vat het, maak dit joune, gaan doen navorsing, en sorg dat jy 100% op God se vlak kom, staan of Jesus sal altyd hier wees, om mense te ondersteun, ons is daar vir gebed, vir bemoediging, en ek vat dagliks, al die mense wat ek bedien het, vat ek op boon toe na die troonkamer, ons leed het voor die Here neer, wat ons weet, Satan probeer seëninge steel, en as God deur jou gepraat, wat hy gesê het, genees hierdie persoon, leed jou hande op hom, genees hom in die naam van Jesus, en hy persoon word genees, en dan na een rikkie val hy weer terug, dan sit ons nou open duidelik, dat Satan besig is om in die seëning te interfeer, en dit is waar ons mense moet autoriteit vat, en dit wat God my leer, sodat ek vandag dit na julle toe kan bring. Ek hoop hierdie leerling ondersteun julle, het julle versterk en julle met wysheid bedien, en vir enige verdere navraag, julle ken staan op vir Jesus se blad, julle kan boodskappe daar los, julle kan my e-pos op die e-pos adres, ons het Evry daar het ons totaal en al ons eie onderstaan op vir Jesus, ons eie e-pos adres en ook vir ons, as daar mense is wat voel hulle wil hierdie werk van ons ondersteun, of hulle wil mense se rekeninge hê wat mense swaar kry, hulle wil deel raak van die inspuiting van die koninkryk van God, dan kan ek rekeningnommers gee vir mense wat brood nodig, hulp nodig, hier is baie arme mense, mense wat swaar kry, baie weduwees, baie weeskinders hier buite, wat hulp nodig, en ek pleit vandag by elkeen van julle, dat julle sal uitreik, al is dit ten minste na een persoon toe, sal uitreik, en die liefde wat jy in jou het, sal laat ontplof in daai persoon se lewe. Gaan doen wat Jesus gedoen het, en kom ons verander hierdie land. 'n Beter Suid-Afrika of 'n beter wêreld begin by onsself. Dankie vir die voorreg om julle kan bedien. Dankie vir almal se ondersteuning, vir julle liefde en gebede, en voel altyd welkom om 'n getuienis te lewer. Voel altyd welkom om saam deel te neem aan die onderwerpe. Julle is meer as welkom, vrede en seën word vir elkeen toegebid, mag die krag van die Vader, Seun en Heilige Gees oor elkeen van julle kom, en mag ons koning, Jesus Christus, mag ons hom vergroot en saam kook vir die koning, vrede en seën word vir julle elkeen toegewens, in die naam van Jesus Christus, Amen.